Goed, ons kyk na die antwoorde van oefening 1.24. Die eerste vraag daar is dan die optel en aftrek van breuke wat ons hier doen. So ons kry 'n KGV as ons breuke by mekaar wil tel. My KGV van 2 en 3 is 6 en die B's is allemaal net B. So onder gaan ons hier is 6B. Dit beteken dan, ek het hier met 'n 6 gemaal, so ek moet my 5A met 6 maal. Hier het ek met 'n 3 gemaal, so ek moet bo maal met 3. Het ek met 'n 2 gemaal, so ons moet bo maal met 2. Daarom kry ek 30A minus 9A plus 2A. En dit tel ons dan by mekaar is 21 plus 2A geef my 23A op 6B. By nummer E is my KGV hier so x tot die mag 3. Dit beteken ek moet daar maal met x tot die mag 3. Hier moet ons met 'n x kwadraat maal en hier met 'n x. So ons kry dan x tot die mag 3, hier maal ek met x kwadraat 2x kwadraat, hier moes ek met 'n x maal, so 3x plus 4. By G is my KGV 2a kwadraat, wat beteken ek moet my eerste term met 'n a maal en my tweede term met 'n 2 maal. So as ons uitmaal, kry ons a kwadraat plus 2a minus 2a plus 4 aan die bokant. Dan tel jy op a kwadraat plus 4, 2a minus 2a is 0, so ons antwoord is net dit. By H is my KGV van die 2 en die 3 is 6 en dan x kwadraat. Dit wil sê, hier het ek met 3x gemaal, so bo moet ek maal met my 3x. Hier het ek met 'n 2 gemaal, so ek moet daai hele term daar met 2 maal. As ek uitmaal, kry ek 3x kwadraat min 3x, min 2x kwadraat min 4x plus 6. En dan tel ons op, 3x kwadraat min 2x kwadraat is 1x kwadraat min 7x plus 6. Dan faktoriseer ons aan die bokant x maal x en 6 maal 1 altoe is minus tekens. So ons altyd ons antwoorde in gefaktoriseerde vorm. Vraag by nummer 2a, daar so kry ons dan nou daardie vergelyking wat ons moet, of uitdrukking wat ons by mekaar moet tel. So ons gaan hier die KGV x plus 5 en x min 3 maak aan die onderkant. Dit beteken daai 2 daarbo moet dan nog maal met die x min 3 en die 3 met die x plus 5. So as jy inmaal kry 2x minus 6 en 3x plus 15 aan die bokant. En dan tel ons dit by mekaar, ons die antwoord 5x plus 9. Dan by nummer C is my KGV die x plus 3 kwadraat, want ons vat altyd die hakkie wat die hoogste kwadraat het, of die hoogste mag het. Dit beteken hierdie enetjie moet nog maal met x plus 3, so 2 gaan maal met x plus 3, maar die minus 1 gaan net so bly. As jy uitmaal kry dan 2x plus 6 minus 1 en dit geef ons 2x plus 5. Hierso is my KGV die x min 1, die x plus 1 en die x plus 2 kwadraat aan die onderkant. Dit beteken dan dat hierdie x min 1 met x plus 1 en x plus 2 kwadraat moet maal. Hierdie een moet maal met 'n x min 1 en 'n x plus 2 kwadraat, so die 2 maal daarmee. En hier kort ons vir x min 1 en x plus 1, so die 1 maal met x min 1 en x plus 1, of eintlik die minus 1. Dan gaan ek uitmaal, hier gaan ek eers my kwadraat hakkie uitwerk, dan kry ek hier so x kwadraat plus 4x plus 4. Dan hier gaan ek ook eers my kwadraat hakkie uitwerk wat presies dieselfde is en dan daar maal ek my verskil van vierkante x kwadraat min 1. Dan maal ons nou uit. Dis x tot die mag 3 vir daai eerste enetjie. Dan kry ek 'n 4x kwadraat en 'n 1x kwadraat wat vir my 5x kwadraat gee. Dan 4x plus 4x wat 8x is en 1 maal 4 wat 4 is. Hier maal ek ook x tot die mag 3, dan kry ek 'n 4x kwadraat minus 1x kwadraat wat 3x kwadraat gee en dan 4x minus 4x wat niks is en dan 'n min 4. En dan hier maal ek net my minus in, min x kwadraat plus 1. En dan moet ek nou nog my 2 inmaal, so 2x tot die mag 3, 6x kwadraat en minus 8. En dan tel ek op x tot die mag 3 en 2x tot die mag 3 is 3x tot die mag 3. Dan tel ek my x kwadrate op, 5 plus 6 is 11, minus 1 geef ons 10x kwadraat, dan die x'e is net 8x en 4 plus 1 geef my 5 minus daai 8 is min 3 en die noemer bly net soos wat hy is.
Maar die volgende een is my KGV X plus 3 en X min 3. En hier so kort ons dan X min 3, so boe maal ek met X min 3. Hier kort ons weer vir X plus 3, so is maal daar boe met X plus 3. Dit wil sê, ek het X min 3 kwadraat en X plus 3 kwadraat. So hier krijg X kwadraat, middelterm, min 3X maal 2 is min 6X plus 9. Hier ook X kwadraat plus 6X plus 9 met een minus vooraan. Daai minus maal ek in, dan krijg min X kwadraat min 6X min 9. En dan tel ek alles by mekaar. Die x kwadraat is 0, min 6x is min 12x en 9 minus 9 is 0. By 3b gaan ek hierin factoriseer x min 2 en x plus 2. Dan is my KGV x min 2 kwadraat en x plus 2. Dit wil sê hier kort ons nog een x min 2, so ek gaan die 3 maal met x min 2. En dan by hierin kort ons nog een x plus 2, so is maal die 2 met x plus 2. Dit gee dan 3x minus 6 plus 2x plus 4. As jy optel, krijg jy dan 5x minus 2. By nummer e, gaan ons eerst factoriseer aan die onderkant. X mal x en 2 mal 1, al 2 is plus tekens. X mal x en 2 mal 1, een plus by die 2 en een minus by die 1. En dan hier die verskil van vierkante, x min 1, x plus 1. So my KGV is x plus 2, x plus 1, x min 1. Dit wil sê, hier kort ons nog vir x min 1, soos maal die 2 met x min 1. Hier kort ons vir x plus 1, so ek maal die minus 1 met x plus 1. En hier kort ek vir x plus 2, so ek maal my minus 1 met x plus 2. Maal in, dan het ons 2x min 2, min x min 1, min x min 2. Tel ek op, 2x minus x is 0, min 2 is min 4, min 1 geef my min 5. Hier gaan ek sê 2x maal x en dan 3 maal 1 en dis een minus by die 3 en een plus by die 1. Hier haal ek 3 uit, dan het ek 2x min 3 oor en hier haal ek vir 5 uit, dan het ek x plus 1 oor. Dit wil sê my KGV van 3 en 5 is 15 en dan ook die 2x min 3 en die x plus 1. So hier kry ek dan 15 maal 3 min x, want dis wat hier by hierdie hakkie kort. By hierdie een kort 5 en 'n x plus 1, so ek maal my 2 met die 5 en die x plus 1. En hier kort ons vir 2x min 3 en ons kort vir 3, so 4 maal 3 maal 2x min 3. As ek uitmaal, kry ek 45 minus 15x. Dan kry ons 'n min 10x en 'n minus 10. En dan 'n 12 maal 2x wat 24x is en 12 maal min 3 wat min 36 is. Tel ons op, dan het ons min 15 min 10 is min 25 plus 24 is minus x. 45 minus 46 is minus 1. En dan kan ons hier een minus uithaal en haakje insit, dan word hy x plus 1. En die x plus 1 kanseleer dan uit met die x plus 1, so ons kry minus 1 op 15 mal 2 min 3. 2x min 3 mal x plus 1. By nummer L is my, gaan ek eerst my 9 min b kwadraat in faktore ontbind, so 3 min b en 3 plus b. Of jy draai hom eerst om, so ek die minus verander na plus toe, dat hy b kwadraat min 9 kan word, en dan dik b min 3 en b plus 3. Ergens moet jy hom in elk geval verander. Dan is die KGV b min 3 en b plus 3. Dan kort ons b min 3 daarboe, en hier gaan ons net 'n 3 hê, so dit gee net vir my b, van die min 3 en die 3 gee 0. By nummer M gaan ons sê x mal x en 4 mal 3 plus by die 4 minus by die 3, x mal x en 4 mal 2 plus by die 4 en een minus by die 2. KGV is dan x plus 4, x min 3 en x min 2. Dit wil sê hier kort ek x min 2, so ek vat my 7 maal met die x min 2. Hier kort ek x min 3, so ek maal my min 6 met x min 3. Geef my 7x minus 14, min 6x plus 18. Tel dan op, dan het ek x plus 4. En dan kanseleer hy uit met die onderste x plus 4, so my antwoord is 1 op x min 3 maal x min 2. By nummer N is my KGV, moet ons eers hier vir 2 gemeenskaplik uithaal, dan bly daar oor m kwadraat min 4. Dan gaan ons omskryf as m min 2 en m plus 2. Bo gaan ek om reg draai, so die plus word een minus, dan word hy ook een m min 2, en dan kan die m min 2 uitkanseleer, dan is my KGV net die 2 en die m plus 2. Of ek kan hom maar so los, soos wat hy is, ook die 2, die m plus 2 en die m min 2.
Dan gaan ons sê hier by die eerste eenetjie kort ek dan vir m plus 2 en m min 2. So ek gaan dwarsteen met dit maal. Hier kort ek die m min 2, die 2. En dan by hierdie eenetjie kort ons niks nie. So as ek uitmaal, dan gaan ek hier kry m plus 2 en hierdie is verskil van vierkante m kwadraat min 4. Ek het die m min 2 voorgeskryf, skies in hierdie en gemaal, so ek het gekry m kwadraat plus 4m plus 4. Dan het ek hier ingemaal min 2m kwadraat plus 4m en min m tot die mag 3 plus 2m kwadraat. En dan het ek nou my m ingemaal, so dis m tot die mag 3, 4m kwadraat min 2m kwadraat gee net vir my plus 2m kwadraat. Dan het ek weer 4m minus 8m wat min 4m is en min 2 maal 4 wat min 8 is. As ek nou optel, krijg m tot die mag 3 minus m tot die mag 3 is 0. Die 2m kwadraat min 2m kwadraat is ook 0, daar bly nog 2m kwadraat oor. 4m min 4m is 0, 2m kwadraat minus 8 is dan my antwoord. Dan kan ek daar weer vir 2 gemeenskapelik uithaal, dan bly daar m kwadraat minus 4 oor. En dan kan ek sê m min 2 en m plus 2. En dan kanselleer alles uit en die antwoord is 1. By hierdie ene het ons verskil, som van derde magte 2x plus 3y en dan my kwadrate wat ek daar gaan kry, 4x kwadraat, dan die middelterm wat min 6xy is en dan plus 9y kwadraat. En dan by hierdie enekie kry ons dan 2x mal x en 3y mal y en dis 'n plus by die 3y en 'n minus by die y. Dan is my KGV 2x plus 3y x min y en daai hele drie term wat daar staan. So die 4x min 9y gaan ons dan met die x min y maal en die 1 gaan ons maal met daai hele 4x kwadraat min 6xy plus 9y kwadraat. So as ek uitmaal kry ek 4x kwadraat minus 4 en minus 9 is min 13xy en dan plus die 9y kwadraat. Hier maal ek net die minus in, min 4x kwadraat plus 6xy en minus 9y kwadraat. So 4x kwadraat min 4x kwadraat is 0. 9y kwadraat minus 9y kwadraat is 0 en min 13xy en 6xy geef ons minus 7xy. Dan by nummer R, hier gaan ek hê a min 1 en a kwadraat plus a plus 1 as ek hom ontbind in sy verskil van derde magte. En daai bly net soos, my KGV is die a min 1 kwadraat en dan daai drie term. Dit beteken hier gaan ons kort a min 1, so ons maal die a met a min 1 en dan hier so kort ons die drie term. So a kwadraat min a kry ons dan by daai enetjie en daar maal ons die minus in, so min a kwadraat min a min 1. So a kwadraat minus a kwadraat is 0 en min a min a is min 2a minus 1 aan die bokant.